My hande hef. Goeiemôre, pastoor Wally van Huis van Gebedsbediening, vanoggend weer hier by julle. Ek wil 'n boodskapie wat ons baie goed ken, né, wat ons oor al die jare wat deur die kerk gekom het, wil ek vanoggend met jou weer deel en met jou praat, omdat die Here in my hart gelê het dat hierdie die tipe boodskap is wat gedurig deur na vore moet kom, anders raak ons vervalle in dit. En hierdie boodskap is bome en vrugte. So ek wil graag dit met jou deel, maar kom ons lees eers in die skrif wat sê die woord van die Here. Hy sê in Lukas 6 vers 43: Dit is nie 'n goeie boom wat slegte vrugte dra nie. En ook nie 'n slegte boom wat goeie vrugte dra nie. Want elke boom word geken aan sy eie vrugte. Van dorings pluk 'n mens tog nie vye nie. En 'n mens sny ook nie druiwe van 'n doringbos nie. En 'n mens bring uit die goeie skat van sy hart tevoorskyn wat goed is. En die slegte mens bring uit die slegte skat van sy hart tevoorskyn wat sleg is. Want uit die oorvloed van sy hart spreek sy mond. En dan kom hy hier in vers 46 en hy sê: En wat noem julle my Here, Here, en julle doen nie wat ek sê nie? So die Here sê, moet my nie Here noem as jy nie gaan doen wat ek sê nie, né? So nou, ek wil hê ek en jy moet onsself vandag weer weeg, né? Die Here sê 'n goeie boom kan nie slegte vrugte voortbring nie. Uit die skat wat in sy hart is, dit is wat by sy mond sal uitkom. Dit is wat hy sal voortbring. Julle, as jy iemand vloek, né? Ek sê dit nou reguit vir jou, né? Dan is daar 'n slegte skat in jou hart. Bome en vrugte. 'n Perskeboom gaan nie 'n vy dra nie. Né? Dink 'n bietjie daaraan. Jy gaan ook nie 'n piesang aan 'n perskeboom kry nie, maar jy gaan perskes kry. So wat uit jou voortkom is jy. Wat uit jou voortkom is jy. So julle, en ek wil hê ons moet eintlik die vrug van die gees, moet ons nou gaan kyk, eintlik van die vlees, die vrug van die vlees in Galasiërs 5. Gaan vat Galasiërs 5 en gaan kyk na die vrug van die vlees. En as jy daai goed in jou lewe sien, is dit die goed wat jy aan moet werk, moet bely voor die Here en uit jou lewe uitkry. Julle, want 'n goeie boom, as jy sê ek behoort aan Jesus Christus, 'n goeie boom is 'n man wat gewas is deur die bloed van die lam, Jesus Christus. Dis 'n man wat deur die Heilige Gees inwonend is. Dit is 'n vrou wat die woord van God binne in haar gebere het, né? En dan, wanneer die lewe om hulle gebeur en die mense hulle vloek en die mense kwaad praat van hulle en sleg praat agter hulle ruggens van hulle, praat hulle nie ook sleg nie. Hulle vloek nie ook nie, maar hulle laat die goeie vrug, die vrug van die Gees, ook in Galasiërs 5, waar die eerste een van liefde is, uit hulle harte uit voortkom. Want hulle kan nie slegte vrug laat voortkom nie, want hulle is 'n goeie boom. Wat 'n boom is jy? En wat kom by jou mond uit? Wat kom by jou hart uit? En wat doen jy aan mense? Doen jy die goeie aan hulle? Nee, of doen jy die slegte aan hulle? En dan moet jy vra, want 'n goeie boom kan nie slegte vrug voortbring nie. Is ek 'n goeie boom of is ek 'n slegte boom? Nou, ek weet daar is iets soos heiligmaking, so niemand van ons is perfek nie, né? Maar as die groot werk van Jesus Christus binne in jou gedoen is, as daar skielik ietsie slegs uit jou uitkom, julle, 'n goeie boom sal dit onmiddellik bely en onder die bloed van die Here kry, sodat hy vergewe, vrygespreek is. As hy kwaad aan iemand gedoen het, né, omdat hy 'n goeie boom is, sal hy dit gaan regmaak en die persoon met liefde bedek. Maar 'n slegte boom sal nie. Hy sal laat sy slegte vrugte voortgaan, né? So kom ek en jy strewe daarna, strewe in heiligmaking, wat ek weet dis 'n proses, né? Maar kom ons strewe daarin. Om elke dag meer en meer te word soos wat Jesus is. Laat ons 'n goeie boom met goeie vrug sal wees. Amen. Goed. Kom ons maak ons oë toe. Ek wil graag vir ons bid en vra ons die Here om hierdie werk in ons te doen. Vader, ons kom na U in die naam van Jesus Christus, U Seun. Here, ons weet heiligmaking is 'n proses en ons weet niemand gaan volmaak wees nie. Here, daar's nie een op hierdie aarde nie. Maar Vader, brand en werk in ons 'n strewe om na die goeies te strewe en 'n mooi goeie werk in Jesus Christus oor ander mense te doen en hulle dan waarlik uit ons harte uit lief te hê. Ons dankie daarvoor, Vader, en ons ontvang dit in Jesus se naam. Amen. Amen. Liefde, seëning, Pastoor Wally. As jy hierdie bediening geniet het en jy wil baie graag nog aanhou dit kry, as jy daar op die skerm kyk, dan gaan jy sien aan jou regterkant, onderkant is daar so wit en rooi knoppietjie wat jy net op kan druk, dan registreer hy jou by ons kanaal en dan elke keer as 'n video opgelaai word, dan gaan hy jou laat weet dat daar nou 'n nuwe video opgekom het. So hoop om julle op die kanaal te sien. Baie liefde en seëning vir julle. Amen.